Ons is in God se beeld gemaak. Ons word meer en meer soos ja, soos na die beeld van Jesus. Dit is nogal interessant as jy gaan soek hoeveel keer kom die gedagte van beelde voor waar God sê beelde. Sien, dit is eintlik baie. So ons het nie net 'n taak om te verteenwoordig en om te heers nie, maar ons het ook 'n opdrag om te transformeer. Ons lewens moet verander. Dis nie 'n statiese ding nie. Ek hoop jy's nou nader aan die Here Jesus as 10 jaar terug. Ek hoop regtig so. So, 2 Korintiërs 3 vers 18 sê ons word al meer verander om na die Dink julle Paulus gebruik per ongeluk die woord beeld? Nee, dis doelbewus. Ek en jy moet meer en meer lyk na die beeld van Jesus, né? OK, Kolossense 3 vers 10 sê: "Leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper." En dis wat Jesus in my en jou lewe wil kom doen vandag, soos ek in jou hier sit. Hy wil daai ding kom herstel in ons, dat ons regtig God kan verteenwoordig by ons werk, dat ons regtig kan heers en hy wil ons regtig God se kinders maak. Hy wil ons regtig in God se beeld herstel. Hy wil alles wat die sonde kom stikkend maak het. Onthou, ons is gemaak na God se beeld, sonde het kom afbreek. Jesus wil kom herstel en net Jesus kan dit doen. Maar ek en jy moet 'n finale oorgawe maak. Ek en jy moet daai keuse maak. Wanneer ek en jy daai keuse maak, en hiermee gaan ek afsluit. Wanneer ek en jy daai keuse maak om te sê, Here, ek strewe na u beeld en nie meer na my eie beeld nie, nie na afgode nie, het dit 'n radikale effek op my verhouding met God. Dit het 'n radikale effek op my verhouding met mense. Dit het 'n radikale effek op my huwelik. Dit het 'n effek op my gesin en dit het 'n effek op my, dit op elke facet van my lewe loop ek 'n nuwe pad. En dit is hoekom ons hierdie 10 goue reëls het, wat Moses sê ons moet die lewe kies. En dis wat ons vanoggend gaan doen. Nou oké, ek sluit af. Ons gesê daar is nie twee nie.